En nou, jy kan op met die kar ry. Maar die petrol is so duur of jy kan gaan hardloop waartoe jy wil gaan. Beter idee. En 'n groot voorreg vir oggend. Om te gesels met Gerda Stey, want sy kan hardloop. Gerda, goeiemôre. Goeiemôre en goeiemôre ook aan al die luisteraars. Hoor jy, ek wil net eers vir jou sê baie geluk. Ons gaan net oor praat oor daai rekord. Ander mense gaan Italië toe om te gaan ontspan en sleg wees en jy gaan soontoe om rekords te breek. Maar nou eers, is jy nou in Dubai? Ja, dit is reg. Ek is in Dubai, maar ek is van plan om binnenkort Suid-Afrika toe te kom. Ek mis die land vreeslik. Dit was maar moeilik die afgelope 12 maande met al die reisverbod. Tans is daar steeds 'n verbod om terug te kom van Suid-Afrika af terug na Dubai of na Europa toe. So dit is maar bietjie moeilik, maar ek sien baie uit om nou terug te kom Suid-Afrika toe en ook bietjie te die rekord te vier saam met my plaaslike ondersteuners. Ja, verseker, ons gaan vir haar by die lughawe wag. Ek wil jou nou eers terugvat en dis nou vir mense wat jy nou glad nie ken nie. Jy weet al die balgooiers en balsportmanne, jy weet wat nie weet wat die hollers doen nie. Botawil. Nee, is nou waar ons begin het, maar ek gaan jou van Dubai net vinnig Botawil toe gaan. Dit was vir my 'n skok om te besef dat jy nie soos ander mense van 9 of 11 of 16 begin hardloop nie. Maar hoe was jy? Wat het jy gedoen op vir sport in jou grootword jare daar? Ja, dit is reg. Ek was nie ek het glad nie uitgestaan in atletiek in my kinderjare enigsins op skool of enigiets, selfs na skool het ek glad nie uitgestaan vir atletiek nie. Ek was nog altyd baie lief vir die buitelug en vir sport. Ek het op 'n plaas groot geword, buite Botawil, en die buitelug en om aktief te wees was maar eintlik maar net deel van my daaglikse lewe. Maar ek het nou nooit gedroom daarvan dat ek eintlik atletiek 'n loopbaan sal maak nie. Selfs my skool in Botawil, dit was 'n klein skool, maar daar het ek ook nie uitgestaan nie. Maar dit was eers later in my lewe dat ek regtig besef het dat eers het ek die passie vir sport ontdek. Ek was 24 toe ek ontdek het dat ek regtig lief is vir die sport. En toe ek nou begin om te hardloop en meer gestruktureerd te oefen, het ek besef dat dit lyk asof ek dalk talentvol kan wees, want my vordering was sommer baie vinnig en dit was kort voor lank dat ek sommer al my hardloopmaats weggehardloop het en my verbetering het net aangehou en daarna het ek toe nou besef dat ek miskien meer rigting nodig het in my loopbaan of in my journey wat ek nou aanpak en ek het toe die bestuurder van die Nedbank Running Club, Nick Bester, gekontak en van 2015 af het hy my begin afrig en ja, dinge het maar net een na die ander het maar net in plek begin val en my verbetering het net aangehou en vandag kan ek sê ek is die Suid-Afrikaanse marathon rekordhouer. So dit was 'n wonderlike afgelope 6 maande, 6 jaar in my lewe. So baie dinge het verander, maar dit is 'n wonderlike journey. Ek vat nie enige dag sommer net vir granted nie, want dit is regtig 'n wonderlike journey. En dis ook nou na al die jare, ek bedoel as jy nou vat Corine die reekse rekord, ek dink is 1996, dis net ongelooflik, ek kan nie dink hoe dit voel nie. Wat vir my vreemd is, lekker is, nie vreemd nie, jy is nou daar in Dubai en dis waar ons begin het, want jy het daar het gesê, as jy nou wil vriende maak, jare terug, weet, sluit aan by jy draftklap en toet jy nou hierdie mense begin weghardloop, is van hulle, terwyl jy daar is daar van hulle nog steeds in Dubai? Ja, absoluut, almal van hulle omtrent is maar nog steeds hier in Dubai. Daar is baie atlete hier of sosiale atlete hier wat baie lief is vir die Comrades Marathon en elke jaar is daar 'n groot groep wat saam die vlug afvat na Durban toe om die reisies te hardloop. So baie van my vriende wat ek destyds ontmoet het is steeds my vriende vandag en ook selfs dank aan my man. Hy was een van die eerste vriende wat ek gemaak het toe ek hier aangekom het en natuurlik nou is ons dit is 'n wonderlike journey gewees en dit was eintlik so onverwags want ek het die werk in Dubai gekry as 'n bourekenaar en nooit gedink dat om uit te kom uit die land uit en buitelandse werk aan te pak sal my terugbring na Suid-Afrika toe en te laat besef wat 'n wonderlike reisies ons daar het en wat 'n wonderlike hardloopwêreld daar bestaan in Suid-Afrika en dit is regtig, dit was eintlik so 'n onverwagse
draai wat my lewe gemaak het en dit was amper asof ek verder uit moes staan net om perspektief te moes gekry hoe spesiaal dit regtig is. Gerda, dis nou goeiemôre van my, Elsa. En ek gaan hierdie of ek gaan na hierdie vraag verwys as my twee vlee met een klap vraag, want kyk ek self is nogal lief daarvoor om te draf. Maar dit is soms 'n uitdaging wanneer 'n mens jy weet daai sessie moet aanpak net om te oefen, jy weet, en dan is dit nou nie eers 'n maraton nie. So ek wil sommer by jou hoor, watter wenke het jy vir iemand om miskien daai emosionele ingesteldheid, nê, wat 'n mens of daai benadering wanneer 'n mens moet oefen en dan ook wanneer 'n mens iets soos 'n maraton moet aanpak. Hoe hou jy jou kop reg? Dit is partykeer moeilik. Dit is maar soms die moeilikste stap is die eerste stap by die deur uit. Ek dink enige hardloper kan daarvan getuig. Dit is baie keer moeilik om jouself te motiveer en deesdae met minder resies op die kalender is dit ook, ek verstaan die motivering kan partykeer laag wees, maar ek dink daardie gevoel wat jy kry nadat jy gehardloop het en nadat jy wel jou eerste tree die deur uit gegee het, is wat jou terugbring. So dit is, as jy daai gevoel gekry het die eerste keer, as jy klaar is, dan sal jy dit weer wil soek en meer. En dan, voor jy weet, begin jy te dink aan, wat is my volgende doelwit? So, eerstens kan mens mik vir iets soos 10 kilometer reisies, en daarna, jy sal sien, die wêreld sal jou, die harde wêreld trek jou in. Volgende sal jy wonder, hoe voel dit om 21 kilometer te doen? En na 'n paar maande of 'n paar jaar sal jy dalk ook die vraag vra, hoe voel dit om 'n maraton te voltooi? As so baie mense dit kan doen, miskien kan ek dit ook doen. So ek dink dit is maar 'n proses. Mens begin nie sommer maar net van bo af nie. Jy werk jouself op en dit is wonderlik want jy sien hoe tot wat jou liggaam in staat is en dit is regtig 'n wonderlike ding om te ervaar. Gerda, bly net waar jy is, ons gaan nou verder gesels en hier sê iemand ook, Paul Erasmus sê net, sy is die mooiste atleet en vrou in SA met die perfekte glimlag, doen jouself die guns en gaan kyk na 'n video waar sy die Two Oceans wen in 2018. Sy daai glimlag en sy lyk nie moeg nie, ek het al tannies moer gesien met 'n waantjie in 'n winkel. Ek kan nie dink dat iemand nie so moeg lyk eers nie, na 52 kilo, so ons gesels nou verder met haar. As jy net ingeskakel het, ons gesels met Gerda Steyn, SA Marathon, rekordhouer en sy kuier saam met ons al die pad van Dubai. Ons het nog net so 5 minute so, ons gaan nou vinnig gesels. Welkom terug Gerda. Baie dankie. Ek weet nie of jy gehoor het ook geskinder nie, een van ons kykers het ook gesê iemand met die mooiste glimlag en ons gaan dit nou wys hier op die skerm hoe jy in 2018 die Two Oceans Marathon wen. Jy lyk nie moeg nie. Jy glimlag asof jy op jou troue instap. Dit is net ongelooflik. So hier is my vraag. Ek bedoel, dis die Two Oceans, hoeveel kamerads wat jy al gehardloop het. Voel 'n marathon dan nie vir jou soos 'n sprint nie? Absoluut glad nie, nee. Aan 'n marathon. Ja, dit is 'n heeltemal 'n ander game as ek amper so kan stel. Die marathon is teenoor baie vinniger pas. So dit is heeltemal mens moet ingestel wees op die pas, om die pas te hou. Ja, die tyd op jou voete is dalk korter, maar die pas maak dat jy glad nie hoef te bekommer oor die feit dat dit jou te maklik gaan voel nie. So dit is 'n bietjie van 'n anderster mindset wat mens moet ingaan op die marathon teen in vergelyking met die ultras, maar albei is 'n goeie, is vir my persoonlik, ek's baie lief vir albei die marathons sowel as die ultra marathons en dis lekker om mense self ook te challenge op verskillende maniere. Hoorie Gerda, dan wil ek by jou hoor, kom ons praat oor hierdie rekord wat jy gebreek het, maar ons kyk ook sommer na hierdie video van jou. Hierdie reis, om te weet, hoe weet jy, jy is nou in die tyd, weet ek wil technisch bietjie gesels, wat jy nou gehardloop en besef, hoorie maar is moontlik dat ek hierdie rekord kan breek. Hoe hardloop jy technisch om dit te weet? Ach, dit is vir met Comrades Marathon in spesifiek, dit is 'n lang tyd op die pad. Soos byvoorbeeld, dit het my nou slag net onder 6 ure geneem om die resies te voltooi. So dit is baie belangrik om in die eerste helfte van die resies nie te veel te bekommer oor jou tyd en jou pas en al daardie dinge nie. Die eerste helfte van die resies moet 'n mens net ontspan en natuurlik het ek sekere idee in my kop wat ek min of meer moet hardloop. Dis nie asof ek net kan rondkyk en net lekker tyd het nie, maar
jy moet selfs dan, jy moet steeds binnen jouself hardloop en nie te veel dink aan, gaan ek nou die rekord haal of nie. Maar so teen halfpad se kant, dan weet ek nou reg. Ek moet nou reg maak, want hier, van hier af gaan het nou begin hardloop. So met die Comrades Marathon in 2019 het ek net nou en dan gekyk op my horlosie om te sien waar ek lê min of meer, maar toe ek halfpad kom, het ek geweet dat ek al reeds op die marathon op die rekord pas was. So toe die resies nou maar later aan bietjie baie harder raak, het ek nou besef dat ek ook miskien onder 6 ure kan gaan maak. So dit was eers by die laaste bulk poly shorts wat ek regtig geweet het dat dit nou moet, dat ek nou sal moet vastbyt. Die rekord was ek redelijk seker van. Ook die feit dat ek die resie sou wen, as gevolg van die feit dat die tweede meisie al heel wat teruggeval het. Maar dit was maar nou die nummer 3 doelwit wat ek vir myself ingestel het. En dit was om onder 6 ure klaar te maak. Ek het ook baie ondersteuning gehad op die pad. So my span van Netbank, elke kort word het hulle iemand wat vir my inligting kon gee, net min of meer om te sê waar ek lê en of ek maar kan ontspan en min of meer wat my eindtyd sal wees. So ek was redelijk seker van die feit dat my inligting op die pad reg was, maar dis maar nog steeds, die resies is nie oor totdat jy daar die wensteep behaal nie en enig iets kan nog gebeur, selfs in die laaste 1 kilometer van die resies gaan dinge nog steeds verkeerd gaan. So ek was baie, baie bevoorreg toe ek wel oor die wensteep tap onder die 6 ure maak. En nou, is jy gespanne vooral nou met die kwalificering en nou die nieuwe records vir die marathon oor Tokio? Allemaal wonder, gaan dit gebeur, gaan dit nie gebeur? Wat is die gegons onder die atlete wat moet weet? Ja, daar is maar een onzekerheid, definitief. Ons kan dit nie ignoreer nie. Daar is een sekere hoeveelheid onzekerheid in die lucht. Mens lees, ek kan nie help nie, jy sien die nies, jy sien die teenkanting wat die resies, wat die spele kry. Daar was een vraag uitgestuur aan die Japanese residents en selfs daar was daar baie mense wat gesê het dat hulle nie die spele wil hê nie. So mens kan nie ignoreer die feit dat daar steeds een kans is dat dit gekanselleer gaan word nie. Maar persoonlik vir my as atleet, ek kan nie voorberei met 50% idee dat dit wel sal gebeur nie. In my kop, ek moet dit oefen en ek moet voorberei vir daardie resies asof niks in die wêreld dit gaan stop nie. En dit is hoe ek my ingesteldheid hou, want anders sal ek definitief nie 'n kans hê om enigszins in die regte vorm te wees vir daardie resies nie. As dit wel plaasvind, kan ek nie uitgevang word omdat ek gedink het, dit gaan nie plaasvind nie. So vir nou gaan ek voorberei asof daar niks is in die wêreld wat dit kan stop nie. Ons hou duime vast, Gerda, baie dankie vir jou tyd. Jy moet hardloop vir 'n ander Zoom onderhoud of net bly sit met jou hardloop in jou kop. En ons is regtig trots op jou en ons kan nie wag dat jy 'n Olimpiese medalje gaan wen nie. Groete in Dubai. Baie dankie en dankie. Dis altyd eerlik om saam met julle te kuier en ons kuier gou weer saam. Great. Dis hoe hulle in die Vrystaat maak, ek wil sê.